So ja, dierbaar is dat ons maar begin. Kan dierbaar 'n koortjie insit? Die liefde van Jesus is wonderbaar. Wonderbaar, prys sy naam. Die liefde van Jesus is wonderbaar. Wonderbaar vir my. Kom ons verheerlik sy naam. Kom ons verheerlik sy naam. Die mense verander, maar Jesus nooit. Kom ons verheerlik sy naam. Dat hy my gered het, is wonderbaar. Wonderbaar, prys sy naam. Dat hy my gered het, is wonderbaar. Wonderbaar vir my. Kom ons verheerlik sy naam. Kom ons verheerlik sy naam. Die mense verander, maar Jesus nooit. Kom ons verheerlik sy naam. Halleluja! Die Here kry die eer, die lof, die dank en die aanbidding. En ons gaan vir broer Hokke vra vanaand om hierdie bediening te open met 'n gebed. Amen. Halleluja. En ons Vader, ons sê vir baie dankie. Baie dankie. Baie Vir die geleentheid en die kans. O, Here, gaan ons U verby. Om tot hier te O, Here. Ja, Die dag wat U ons hier gedra het. Ja, Vader. Dankie vir die gesondheid. Dankie, Here. Krag en Ja, dankie, Here. Ons prys U. Behoed en beskerm deur die Ja. dag, Here. Mm. Here, ons is vanaand bly om in huis van U te kan wees. Ja, Here Maar Jesus. koning Dawid sê, ek Yes. is bly toe hulle Ah. my sê, kom laat ons opgaan na die O, Here, ons loof U. Daar bly om in U. Halleluja. Ja, Here Jesus. Here, vanaand bid ek Here dat U die woord sal seën, Here. Ja. Asseblief, Vader. Alles sal seën wat sal uitgaan, Here. Ja, Mm. Here Jesus. Dat U elke woordjie sal seën. In Jesus naam. Sal sing, Here, in die naam van Jesus. Dankie, Vader. U sal kom ontmoet vanaand, Here. Self die brood in ons harte sal seën, Here. Ja, Self Here. hom wat die brood sal bedien, Here. O, yes. Dat U hom ook sal seën vanaand, Here. Mm. In die naam van Jesus. Met baie dankie aan U. Amen. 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 Kan ons nog 'n koers? Niemand soos U, Heer. En niemand soos U. U het my lewe. U hou my trou. Reg deur die lewe sal U my hou, Heer. Niemand soos U, Heer. Niemand soos U. Daar's niemand soos U. En niemand soos U, Heer. En niemand soos U. U het my lewe. U het my lewe. U hou my trou. U hou my trou. En red deur die lewe. En sal U my hou, Heer. Niemand soos U, Heer. Niemand soos U. Here, ons sê vir U dankie. Here, dankie vir 'n oomblik soos Ja, U. Here Jesus. Here, ons kan nie anders, Here, as om U 'n lofoffer te bring Ja, na U. Here Jesus. Here, omdat U gister, vandag tot in alle ewigheid dieselfde is. Here, ons kan nie anders om neer te buig en Ja, te Here erken Jesus. dat U die erekoning is, Here. Ja, Here Jesus. Here, ons staan hier vanaand, Here, voor U aangesig. O, my God, as ons miskien verkeerd gepraat het, Ja, Here. as ons gesondig het, Here, Ja, Here. kom ons na U toe en ons vra, Here, vergewe ons Asseblief, ons ongeregtighede en wees U ons sondige siele. Genadig. Ja. Here, ons wil vanaand heilige hande ophef na U, Here. Want U is die Here God wat heilig is. En U is barmhartig, Here. Dankie, Here, dat ons die troon van U kan nader. Here, want ons weet, Here, U is die erekoning. Here, wanneer die storm van die lewe so hewig raak, Here, en wanneer die oond so warm gemaak word, Here, dan weet ons, Here, U is die goeie seun. Here, wat ons daaruit kan kry. Halleluja. Daarom seën ek een en elkeen. Dankie, Here, vir die liefde wat die kinders van die Here vir U het. Here, seën broer Jappie. Ons seën sy vrou. Here, daar broer Hugo en sy gesin. Here, gaan hulle verby nie, Here. Maar bid vanaand sak toe oor hulle lewens, Here. Here, waar die pyn in sy liggaam sit, bid ons, Here, dat U hom sal aanraak. In Jesus magtige naam. Here, wil U ons broeder versterk. Here, wil U ons broer Jappie, Here, wysheid en kennis en genade gee en hom dra en hom sal bewaar, Here, want hy is ons leier, Vader. Vader, van genade, so bid ek ook vir ons wijk. O, Here, ek bid my God, dat U die fondamente sal skud. O, Here, dat ons nader na U toe sal kom. Here, dat ons, Here, U sal lief kry. En Here, dat ons mekaar kan motiveer deur U wonderlike genade. Here, as daar situasies is, Here, vra ons U vanaand. O, los dit op, Here. Here, ons bring ons kinders ook na U. Here, gaan niemand verby nie, Here. Maar bid, Here, sak toe oor ons as die kerk. Ons as U kinders, Here. En nou bid ek om seën ons verder. In Jesus magtige naam. As daar nog 'n koortjie is, sing hom net dierbaar. Miskien 'n koortjie. En daar is môre, môre in my hart. En lieve Jesus neem die donker wolke weg. En daar is blydskap in my siel, en liewe Jesus op die troon. En daar is môre, môre in my, en daar is môre, en daar is môre, môre in my hart. En liewe Jesus neem die donker wolke weg. En daar is blydskap in my siel, liewe Jesus op die troon. En daar is môre, môre in my hart. En daar is môre, môre in my hart. En liewe Jesus neem die donker wolke weg. En daar is blydskap in my siel, liewe Jesus op die troon. Daar is môre, môre in my hart. As daar vanaand 'n dankbare siel is. Ja, wat wil getuig om te sê, dit het die Here vir my gedoen. Wees vry dierbaar. Amen. Ek groet vanaand elke broer, elke suster in die wonderlike naam van ons Here Jesus. U weet, vanaand staan ek met 'n dankbare hart. U weet, die Here het vir my mos baie diep kom uitgehaal. Uit die modderpoel van sonde. U weet, en my lig moet skyn. Die mense kan, sodat die mense kan sien dat ons Jesus ken. Hoor En dat. dat ons Jesus in ons lewe het. U weet, dit gaan so, kan ek vanaand maar getuig daarvan. Dit gaan opdraand, afdraand daar by my huis. Die waar is, ek sê net vir die Here dankie. Tog, elke aand 'n stukkie het om te eet en om te drink. Die waar is, het gaan moeilik daar by Suster Hokke se huis, want die kinders werk mos nou nie. En die kleinkind is daar by my. Sy ma is by my, Christoline, die een keer gesê voor bid. Sy is nou by my vir tydelik nou, want ek wil haar ook maar nou eers 'n bietjie aanmoedig by my en dan kry waar ek nou wil hê, sy moet verbeter. En want sy het mos verskriklik gedrink, suster, en sy is nou al 3 weke aan nou sonder die drankies, en sy maak kos en sy, hoe sy vat net vas daarso. En ek sê vir my kind, jy sal moet plan maak dat jy ook 'n werkie kan kry. En jy sien mos hoe gaan dit hier by mamma hulle in die huis en jy sal moet maar jou hand uitsteek en gaan. Gooi jou CV's in en gaan soek weer, want jy daar werk om moet verloor deur die baie drinkery. En toe sê ek, die Here gaan weer voorsien vir jou vir werk. En sy sê, nee mami, ek gaan en maar eers my kind so goed reg. En ons sê net vir die Here dankie die maar die kindertjie van haar het mos by in Wellington skool gegaan. Maar sy het voor daai was sy mos by Dalbeida gewees. En die Here maak 'n weg vir haar dat sy weer plek kry by Dalbeida sonder 'n rapport, sonder 'n hoe sê mens die wat jy mos moet hê, hoe sê jy, vertrekkaart, sonder dat die man toe daai kindjies skool toe kom, toe om ja, kindjie, hulle ja, hulle is so bly tot op die juffrou, tot op die meneer is bly. Die hoof het hulle vas self ingeniet daar na klas toe. En haar plekkie was daar gewees, want sy sou mos nou laas jaar, asof sy mos nog geslaag het, asof sy in die klas moes sit. Nie haar stoeltjie was. Dus ek prys die Here, want dis wat die Here kan doen. So dierbaar, ons moet nie ophou om die Here te dien nie. Dis reg, Ons ja. moet nie ophou om die Here te loof en te prys nie. Ons moet nie ophou om die Here te verkondig na buitekant nie. Want dit is alles wat die Here vir ons kan doen. Die goedheid en die guns van die Here is altyd daar. Omstandighede is daar so, moeilike tye is daar so, maar die Here dra ons deur. So amen, ek staan terug met hierdie pad. Amen. Jy. Susters, daardie oorwinningsnaam van vorige jaar, die Here het hom vir my kom vrymaak. En vanaand kan ek net vir die Here sê baie dankie. Dankie dat hy so in my lewe opgekom het. Ek was so maar geval, maar die Here het my deurgekom vir my. En daarvoor kan ek net vir die Here vanaand sê baie, baie dankie vir sy genade hand. Want my ma het ons baie gepraat, maar ek het ons nie geluister nie. Ek het maar net aangegaan, maar ek eer vanaand die Here vir dit dat hy ook in my lewe gedoen het. En, die kinders is daar, die kinders is ongehoorsaam, maar ek kan nie vir hulle kyk nie. Ek maak my eie padjie, dis is my eie padjie wat ek moet stap. Ek sê vanaand vir die Here so dankie dat ek by die Here kan speel, want ek kan nie by iemand anders speel nie. As ek nou by iemand aan, sê maar nou, ek gaan nou met my probleem wat ek nou moet. Daai een toe, dan nie. Dan gaan daai persoon het nou vir iemand Anders, ja. En môre as ek weer by iemand anders, en dan kom daai iemand anders kom terug na my toe. So ek het besluit, ek gaan niemand, al gaan daar wat in die Ons Ek weet weet, het daar is nie. mos struikel, daar is mos storms. Maar ek sê vanaand vir die Here net, ja. Here, ons Ek sê die Here prys nog U. vir my so, hy genade. Kyk, ek kan hom vanmôre kan ek alweer op. Oh, yes. Deur sy genade kan ek opgestaan het en ek kan hom vandag, vanoggend kan ek weer die wasgoedjies gewas het. Ek kan 'n stukkie kos gemaak. Deur sy genade. Nie elke dag, as die pyn en die kwale daar is, dan is hy daar. Maar die Here elke dag, ek sê vir hom dankie dat ek weer gekom het, want sy genade is baie groot vir my. En ek wil net hierso so hier, Psalm hier, Psalm 91, hy wat by die Allerhoogste skuilings vind en die beskerming van die Almagtige geniet. Hy sê vir die Here, U is my toevlug en my veilige vesting, my God op wie ek vertrou. Kyk hoe ek vertrou op hom. Oh, yes. As ek op die mens gaan vertrou, Here, ons ek prys kan U. nie by hom gaan staan nie, ek kan nie by die Allerhoogste kan ek gaan staan, want hy is die God wat vir my baie diep kom. Dankie, Here. Hy is die koning wat my baie, baie diep wat hy my kom uithaal. Ek het mos lekker, ek het mos lekker die vyand se werke gedoen. Oh yes, oh yes. En toe die Here my kom uithaal, ons het alles agter toe sê. Hy gaan hier agter my, ek wil nie vorentoe gaan. Ek gaan nie laat hy weer my lewe in gedrang inbring nie. Want by die Here is dit lekker om te skuil. Want kyk, wat ek gehad het, wat die Here vir my nou gee, het ek nie gehad nie. Die Here het vir my voorsorg getref. Ek het daar so baie, daar was so baie mislukkings gewees, maar die Here het vir my die Vooruit gegaan. En die Here het gesê, jy is my kind. En as jy by my skuld skryf, dan sal ek vir jou gee. Soos het staan in die Bybel, die begeertes van jou hart. Amen. En het skyn van weet dat die Here, want hy is groot en hy is goed. Daar is niemand soos die Here nie. Ek staan vanaand terug in hy paar. Amen. Ek sê vanaand vir een en elkeen getuige. Dankbaar raak ek vanaand. Net die Here kry die eer, die lof, die dank en die aanbidding. Ja, ons kan nie 'n mens prys nie. Want die mens het nie krag om vir ons te gee, om die goedheid en die erkenning te kry nie, behalwe God alleen. Weet jy, is altyd vir my so 'n riem onder my hart. Nou Suster Annie is mos nou al oor 70, nee? Oor 70. En as ek nou vir haar so kyk, en ek sien hoe sy stap met haar twee voete na die werk van die Here toe, dan kan 'n mens nie anders as om vir haar te prys vir die liefde wat sy het nie. Die dag wanneer sy daar in my kus lê, dan hoef ons vir haar niks meer te sê. Want sy kan nie hoor nie. Daarom wil die Here hê ons moet mekaar eer en respekteer en mekaar lief hê en mekaar beskerm en mekaar altyd optel vir die goeie dienswerk vir die Here. En die my twee dierbares, die Here ken julle harte. Die Here weet wat in my hartjies aangaan. Maar al wat die Here vanaand van my vir u wil sê, kom ons moet nie moedeloos word. Kom, bid aan. Want gebed is die kragstasie. Gebed is die kragstasie wat die hemel in beroering bring. En deur gebed kan God van bo af werk en een en elke ou kindjie se gedagtegange. Net God ken hulle gedagtegange. Maar weet dit, die Here se werk is altyd so op tyd. Baie keer dan is ek het nie te haastig. Ek het iemand voor die Here uitlaat. Ons van die arme ou kinders loop en druk en pres en baie keer dan verongeluk ons die werk van God eintlik. Want ons wil dinge nou hê. Ons wil hê die Here moet nou wat doen. Die God het sy tyd. Kyk maar net na ons elkeen self. Hoe lank het dit gevat? Vir ons om op eendag 'n besluit te neem. Ons ouers het ook gevra. Ons ouers het ook gevra. Maar tog kyk net hoe het die Here, nou elkeen van ons het ons op verskillende maniere by die Here uitgekom. En vanaand wil die Here vir my en u sê, ons werk op die aarde is nog klaar. Die Here wil ons nog so deur stryde en probleme vat. Verstaan? Sodat die kinders, baie keer dat dink 'n mens, die kinders kyk nie na ons nie. Maar hulle let op. Hulle let op. Nou as ons nie daar die dag nie daar is, kyk nie, nou gaan hulle begin. Jy en as die Here by hulle omgekom het, kyk nie, hulle kom in dienste, of wat by die op en e gaan wees, dan gaan ma en pa se naam genoem word. Deur my pa. Want my pa het altyd dit en dat gedoen. My ma het altyd saam met ons so en so gepraat. Ja, sy was so dom dan so bietjie ernstig. Verstaan? Maar net die Here weet hoekom. Verstaan? Daarom wil die Here van my en vir u vanaand sê, wees net geduldig. Wees geduldig. Daai mooi werkies. Die Here is op pad om 'n mooi ding te doen. Al wat ek en u moet doen is, ons moet net die voorbeeld stel. En ons moet net dit leef wat in die woord staan. En wanneer ons in die woord begin leef en dit uitbeeld, Agter die skerm te werk. En die kind te bring na ma en pa se voete toe. En dit gaan verbasend wees as die kind gaan kom en sê, mamma, papa, vergewe my vir al die goedes wat ek aangevang het. Waaroor julle ongelukkig was. Dierbares, kom, laat ons met die Here wees. Kom, laat ons gou na die boot van die Here toe gaan. Ek gaan nie vanaand lank wees nie. Gaan nie lank wees nie, dierbares. Ek weet het is koud. Maar hoor net hier wat sê die twee teksverse. Nee, hier so in Psalm, wie is dit nou weer? 39. Ja. Hoor wat sê hy? En hy het my uit die kuil van vernietiging, uit die modderslyk opgetrek. Nou ja, toe ons kinders was, en ons het so in die modderwater gespeel. In die modderwater, hier waar is. En die modderslyk sit daar so onder. En jy wil graag op en hier gly jy. Nou, ons was ook nie daar. Nie waar nie? Elke keer wanneer ons ons hande wil uitsteek na die Here toe, kyk jy dan veroorsaak die vyand dat jy moet gly. Laat jy nie sy hand kan vat. Halleluja. Maar eens op 'n dag toe gebeur daar iets. En hoor wat sê hy verder. Hoor wat sê hy verder. Sorry, dierbares, is Psalm 40. 40. O, sorry man. Ja, mens maak maar sulke foute, nie? Dan sê hy so mooi, opgetrek en my voete op 'n rots gestel. Hoor net. Kyk toe ons so gly en die Here ons optrek. En toe sit hy ons voete op 'n rots. Ons is veilig in sy hand. Ons staan op 'n rots. Nou kyk, die duiwel is mos bang vir 'n rots. Kyk, jy tel nou net 'n klop op en jy gooi hom. En jy het hom raak gegooi, wat doen nou? Dat sal hy. Sien. Nou die vyand is bang vir daai rots. Nou die vyand kom nie sommer naby 'n rots. Want Jesus is ons rots en hy is ons anker. En so wil die Here hê ek en u moet al vasgeklou aan sy genade. En wetend ons geloof in hom stel en sodoende lig hy ons op. Halleluja. En aan die einde van die dag, en as ons aan die praat raak, kyk jy dan borrel dit op. En jy kan nie ophou praat van sy goeie tierenheid. En dan sê hy, hy het my gange vasgemaak. Hoor net. Kyk net hoe oulik is dit. Hy het ons opgetrek uit die vernietiging, uit die kuil uit. Hy het ons op die rots gesit. Hey, en hy maak ons gange vas. Sodat geen vyand ons verder weer weg van hom af kan ruk en pluk en kan verlei nie. Daarom moet ons die Here maar elke dag net loof en prys nie. Dan sê hy weer hier vers 4, en hy het 'n nuwe lied in my mond gegee, 'n lofsang tot eer van ons God. Baie sal dit sien en vrees en op die Here vertrou. Nou, dit is wat die Here vanaand van my en u wil sê. As ek en u in die belofte van God bly en sy woord begin uitleef, die Heilige Gees saam met ons, dan sal baie dit sien. Maar nou moet 'n mens weer aan die ander kant ook versigtig wees. Wanneer mens so die pad van die Here loop, woe, die waar. En die liefde van Christus straal so uit jou uit. En kyk en dit gaan wonderlik. Dan is daar ook jaloesie. Daar is ook afguns. Sien. En baie keer, dan is dit nie ver nie, dan is dit maar hier binne die huis. Binne in die kerk. Binne in jou eie huis. Hier rondom jou. Dan sê die woord van die Here, wees net bidend en waaksaam. Want die vyand het gekom om vir my en vir u te sif. Halleluja. En kyk hier nou, wanneer die vyand kom en hy wil vir my en vir u sif, en hy sien die vreugde van God, en hy sien ons staan op die belofte van God, kyk hier, daar hou hy verby. Ons weet mos toe die dierbares die bloed voor die kozyn gesmeer het, glory. En hulle het toe kom besoek aflê en hulle het die bloed gesien, dan loop hulle verby. En so wil die Here hê ek en u moet altyd toegemaak wees met sy genade, met sy krag en met sy lofoffer. En hy wil hê ek en u moet elke goddelike dag 'n lied sing tot eer van sy naam. Ek sê al val die vyand ons ook hoe aan. Kyk hier, God wil ons in hy spirit sien dat ons op elke dag net moet optel, oplig, sy naam aanroep. En hy sê, as hy weer kom kry, voel sy net hier weer 'n ander tipe gevoel binne in my. Sien nou, die vyand het net een taktiek. Hy wil hê ek en u moet so sit. En sit en vergaan. En wanneer hy nou sien, hy het ons nou op die plek waar hy ons wil hê, en dan gaan hy. Het jy gesien waar is jou kinders? Sien, nou, dis waarvoor die Here van my en vir u by mekaar bring. Om mekaar net te motiveer, om mekaar op te tel, om mekaar te ondersteun waar ons swak is. Halleluja. En dit is die woord van die Here vanaand. Kom, laat ons elke dag net 'n loflied sing tot eer van die Here. Moet nooit laat ons vergeet waarvanaf ons kom en waar die Here van my en vir u uitgehaal het nie. Nou wanneer 'n mens elke keer herinner word waarvanaf ons kom, halleluja, waar ons nou staan. Kyk jy, dan roep die Here kom ons die na die volgende oomblik oor en hy sê kom oor, kom ons vaar na die ander kant waar die Here vir my en vir u wil hy ondeurgrondelike dinge openbaar. Miskien sit hier iemand wat eendag 'n medical, ons weet nie. Verstaan? Miskien wil die Here iemand hier bless en die Here wil jou aandoen met krag om 'n siener te raak. Halleluja. Miskien 'n dromer, ons weet nie. Huh? Wat die Here in staat is om te doen. God kan enigiets met my en jou aanvang. Want hy is in beheer met dit nie. Alles wat gebeur, Vader, ons sê vir U baie baie dankie. Here, omdat U die God is van Israel. U die God is, Here, van ons Jakob. Bid vanaand, Here, doen 'n besoek, Here, by een en elkeen wat vanaand is. Here my God, ek vra, Here, dat U ons sal vernag ons geestelike standaarde. O Here, dat ons, Here, U wil kan verstaan. Baie keer dan verstaan ons dit nie, Here. Here, U vat ons baie keer deur sulke situasies, Here, wat vir ons onmoontlik is, Here. Maar U vat ons juist daardeur, Here, om ons te brei. En as ons aan die ander kant uitkom, dan sal ons sien hoekom het U ons deur die proses gevat. En ek bid vanaand, Here, elke dag van ons lewens word ons versoek deur die magte van die hel. Maar vra vanaand, Here, neem U ons hande en vat ons, Here, na die ander kant, Here. Here, by daai dele wat nog nie aan ons geopenbaar is nie. Here, ek vra vanaand vir U, Here, hoe lei ons, Here? Bewaar ons, beskerm ons en maak ons toe om die kosbare bloed van die lam. Nou bid ek, Here, en ek seën een en elkeen vanaand. Here, die plekke wat oop is vanaand, van die waar wat altyd daar sit. Ek seën hulle ook vanaand, Here. Hulle wat nooit kom nie, Here. Ek seën hulle ook vanaand, Here. En ek bid dat die krag van U, Here, op hulle sal val soos 'n ooit tevore. Here, dat daar 'n honger en 'n dors sal kom om weer terug te keer, Here, na U om U werk uit te kan dra, Here. Om U woord te kan besuin, Here, sodat die mense kan weet U is in beheer van een en elkeen. Nou bid ek, Here, gaan ons by my kom seën dit ook verder in Jesus naam. En as daar vanaand iemand is Wat 'n gebed nodig het. Ja, ons is hier om vir mekaar te bid. Amen. Amen. Dis waar ons hier is om. Ja, die Here het ons ook daai voorreg gegee om hande op mekaar te lê, om vir mekaar te kan bid. Ja, sodat die duiwel so uitgedrywe kan word. Halleluja. En as daar vanaand versoeke is, ons gaan sommer 'n eendragtige gebed. Amen. Ons gaan nie nog spesiale versoeke binne-in die mandjie gooi nie. Ons gaan nie opnoem nie. Ons bid net en ons noem die goed. Kyk, die Here se oor is daar om te luister. En by die einde van die dag, dan verwag ons net goeie resultate. Amen. Amen. Het is hier om ons te seën. Het is hier om ons te seën. Hy het opgestaan, hy het opgevaar, en hy is hier om ons te laat maak. En hy is hier om ons te seën. En hy is hier om ons te seën. En hy het opgestaan, hy het opgevaar, en hy is hier om ons te seën. Kom ons verenig in gebed. Vader, ons sê vir U baie dankie. Here, ons het al so baie gevra. Ag, bid vanaand kom vervoeg ons, Here. Here, ek bid dat U Gees op ons sal aardig word. Here, waar ons ons voete mag neersit deur die dag, deur die loop van die aand. Here, in die loop van die volgende dag, bid ek, Here, dat U genade ons altyd sal lei. Here, dat U genade, Here, ons altyd sal motiveer. Ek bid vanaand, Here, o my God, ek bring verskillende huisgesinne na U toe vanaand. Ek bring die gemeenskappe na U toe, Here. Ek bring hulle wat U nie wil ken, Here. Want ek, Here, U ken die mensdom. U het die mensdom geformeer, gemaak, Vader. Maar vra U vanaand, Here, dat U 'n wonderwerk sal doen, Here, sodat die mens weer kan terugkeer, Here, na hulle Skepper, hulle Maker toe. Ek bid, Here, om bevry ons kinders, Here, in die magtige naam van Jesus. En ek bid, Here, dat die ketting sal val, soos nog ooit tevore. Here, dat ons kinders sal agterkom, dat hulle verstaan nie hulle self nie, Here. Maar vra my, o, Here, die dag van die dag verdiens nie, maar skenk hulle genade. Lei hulle, Here, bewaar hulle, beskerm hulle, Here. Here, as daar sekere dinge met hulle moet gebeur, Here, laat dit gebeur, Here, soos U wil, Here. Maar vra my God, Here, ons is gelouter deur U genade. Vra, Here, red hulle. Maak hulle los, Here. In Jesus magtige naam. Here, het vanaand verskillende behoeftes gehoor. Here, ons ouers verlang dat die kinders Here gehoorsaam moet word. Ons ouers verlang dat die kinders na U toe moet kom. Ek vra my God, o Here, op die regte tyd, Here, weet ons, Here, dat U hulle gaan aandoen met krag uit die hoogste hemel. Here, nie ons wil, Here, maar laat U wil geskied in die hoogste hemel. Here, want dis net by U wat ons kan kom klaar. Dis net by U wat ons die sleutel van die probleme in die lewe kan bring, Here. En ek vra, Here, dankie, Here, vir myself, my vrou, Here. Dankie vir my kinders, Here. Dankie vir my kleinkinders, dankie vir my agterkleinkinders. En so bid ek, Here, vir een en elkeen wat vanaand hier is, Here, dat U deur die ringsting sal beweeg, Here. Here, van die kinders af na die kleinkinders, na die kleinkinders, na die agterkleinkinders. En ek bid, Here, dat die seëninge, Here, van U, Here, op hulle ook sal rus eendag. Here, wanneer hulle U sal ken in die krag van die opstanding. En ek bid, Here, my God, dat U niemand verby sal gaan nie. Here, en sodoende, Here, gaan ons 'n mooi gemeenskap kry. En sodoende, Here, gaan ons mooi huisgesinne kry. Here, en sodoende, Here, o my God, gaan die kerk, Here, bestaan staan. Here, dan is daar soveel, Here, wat U wil dien in die krag van die opstanding. Vra, Here, alles verby, Here. Vra, Here, mag U daar met ons bly, Here. Here, hulle wat ons agterkom. Here, hulle wat Here, dat daar dinge gebeur. Here, ons bid, Here, maak hulle los. Red hulle, Here. Stap hulle na wat dienste, Here. Maar bid, Here, dat die Gees van U hulle sal verkoop en hulle self nie sal verstaan nie, Here. Maar wetend, Here, dat hulle sal uitroep na hulle verlosser en hulle zalig maak. Ons breek die magte van die hel. Dit vra ons in Jesus naam. Halleluja. Want Here, U het ons die autoriteit gegee. En ek bid, Here, dat U ons, Here, die oë sal gee, Here, dat ons in die laaste dae sal onderskei. O my God, die geeste, Here, van die put van die hel. Here, want ons sien ons lewe in die laaste dae. O Here, almal kom in U naam. Here, maar almal is nie vir U nie. Maar bid, Here, maak ons ook nugter en laat ons waaksaam, Here. Teen, Here, die omstandighede van die lewe. Halleluja. En ek vra U, my God, dat U ons sal lei in gees en in waarheid. Dankie, Here. Baie dankie, Here. Daarom bid ek, Here, seën een en elk. Dit vra ons in Jesus magtige naam. Halleluja. Here, U, die hoogste hemel, vrede op aarde en die mens op jou waar. Halleluja. Niemand soos U nie. U het ons die kuile van die vyand uitverlos. Halleluja. Dankie, Here. Dankie, Vader. So met ons is en Oh yes. ons wil nie maar U beskerm en bewaar ons. Asseblief, Vader. Wat het jy omdat ek by dien maar uit genade. Oh glory. Ons vra sommer vir Suster Enie om vir ons af te sluit. En wil Walker wat ons vanaand beseën ons. Onze Vader, Here, in hierdie aand, Here, ons is so Baie, baie dankie. Here Jesus. Dankie vir die woord wat U Here. Dankie dat ons weer kan ingeneem het. Dat U weer vir ons geleer het, Oh, yes. Here. Waardeur U vir ons geleer het, Vader, en waar ons weer vanaand U naam weer kan Oh, hoor, yes. Here Jesus. Here, ons sê vanaand vir U O, Here, ons baie, prys baie, U. Baie, baie dankie vir dankie. die goedheid, dankie vir die guns, Here. Dankie dat ons weet, Here, dat U is met ons. Halleluja. Here, gaan ons waar, Here. U is daar, my Vader. Dankie, Here. Here, ons wil nie van hulle wees, liewe Here, wat weghardloop nie, Oh, yes. Here Jesus. Here, ons wil by U kom sien. Oh, glory. Want daar is niemand soos U, my Vader en Koning. Here, baie dankie, Here, Baie dankie, vir 'n Vader. voorreg soos hierdie, my Vader. Halleluja. Wees met elkeen Asseblief, se Here. kinders, liewe Here. Wees met elkeen se In mamma, Jesus' se naam. papa, liewe Here Jesus. Here, hulle wat nog nie vir U ken, Here, O, hulle sal Here, maak, gaan Here, ook nie verby nie. U te ontmoet, Maar my nie Vader, vir hulle, en Koning. En ek bid vanaand, liewe Here, Jesus. nou maar dat ek bid, Here, soos U ons geleer het, Here Oh, Jesus. yes. Here, U is in alles, Here. Dankie daarvoor. Dankie, Here. Kom ons vra om die seën. Here, behoed ons, Here, bewaar Oh, ons. glory. Here, hou sy hand oor ons. Maak die genade van Moeder ons Here Jesus Christus met jou samen van die Heilige Oh, yes. Gees ons wees en bly tot ons God op die wolk sal verskyn. Halleluja. Almal wat die Here verwag, sê saam. Amen. Dis lieflik. Amen. Halleluja.